Ok, dan is ons by die 5de gawe. So ons wind nou ons groen lintjie af. En ons is dan by die blou lintjie. Goed, 5de kleur van die reënboog. 5de gawe van Romeine 12. En dan trek ons by die 5de skepingsdag. So ons gaan kyk wat sê Genesis by die 5de skepingsdag. Genesis 1 vers 20 tot 23. En God het gesê, laat die waters wemel met 'n gewemel van lewende wesens en laat die voëls oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel. En God het die groot seediere geskape en al die lewende wesens wat beweeg, waar die waters van wemel, volgens hulle soorte, en al die gevleelde voëls volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was. En God het hulle geseën en gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die waters in die see, en laat die voëls op die aarde vermeerder. En dit was aand, en dit was môre, die 5de dag. Goed, so op dag 5 is die grootste verskeidenheid goed gemaak, wat gemaak is, deur al 7 dae van die skepping. Want dit was 'n gewemel van voëls in die lug, en 'n gewemel van diere in die see, visse, en allerlei lewende goeders. En so diversiteit is iets wat saam met die gewergawe kom. Dit is gewoonlik die gawe wat jy die moeilikste herken. As ons nou deur die eienskappe gaan kyk, gaan ons sien dat die eienskappe is so ietsie van al die ander eienskappe wat gevat is, wat saamgesit is om die gewergawe te doen. En die belangrike van hierdie diversiteit by die skepingsdag is om te verstaan dat God se voorraad raak nie op nie. So hier het ons 'n gewer wat 'n behoefte, wat hy's gerad, hy's gedesign om te gee, en saam met die dag 5 wat hierdie geweldige groot voorraad goed het wat God het om te kan gee. So dit is ook dan die eerste van 3 dae wat geseën word, die 5de dag. So by uitstek is daar 'n blessing van voorraad, of van, kom ons sê, resources, goeders wat na die gewer toe aangestap kom as gevolg van hierdie blessing. Ok, kom ons kyk na die prentjies van die karaktereienskappe. Daar is daai eerste prentjie van die ouetjie met die 6 ballonne en die vraagteken in sy kop, is van dat hy 'n samestelling is van al die ander gawes. So mens kan maar sê, as jy nie hom kan identifiseer nie, is hy heel moontlik 'n gewer, maar die ding wat uitstaan by die gewer is sy behoefte om uit te deel. Dit gee net vir hom 'n geweldige groot kiek om te kan gee. So as ons kyk na die tweede prentjie wat nou weer sê hoe relate hierdie gawe tot sy vriende, is hy onafhanklik en hy het nie ander nodig nie. Hy's 'n lewegewer en 'n vredemaker. Hoe relate hy met God? En dit is daai kruisie met die krulletjies. Hy verval maklik in vormgodsdiens, waar dit lyk of hy geestelik lewendig is, maar nie is nie. God wil hulle herder wees. Ok, skepingsdag. Ons het nou klaar gepraat oor die verskeidenheid. Maar hulle wil graag gee, daai kanaal, ek het daai pyp of kanaal, hy is 'n ek dink 'n blessing, wanting to dispense good to others. Ek dink dit is die skrif wat saam met Abraham gaan, en Abraham, sover ek weet, was 'n gewer geweest. You will be a blessing dispensing good to others. So hulle gee graag goed. Hulle sal nie 'n ou paar skoene gee nie. As hulle gee hulle goed. En sommige dink ek jou ma is 'n gewer. Hulle gee verskeidenheid van goed. So hulle is nou nie tipies ouens wat, as jy weet die ouens wat hulle geld gee vir die kerk, hulle is nou gewers nie. Hulle sal tyd gee, hulle sal vir jou 'n bak lasagne bring as daar iets in jou familie gebeur het. Dit is wat met ons gebeur het toe my ma dood is, toe die gewer in ons kringe 'n bak lasagne gebring wat soos huge is, met die souse wat so gedrup het. En dit was net so 'n lush, wonderlike lasagne wat ek nog nooit so iets gesien het nie. Maar dit is nou tipies 'n gewer wat so sal gee.
Hulle is geseën, so seëninge vloei na hulle toe. Geen voorwaardes of weggesteekte motiewe hoekom hulle gee nie. Hulle is vrygewig met tyd, geld, besittings, energie. En dan ook baie intercessors. Hulle bid graag. So hulle gee graag ook deur vir ander te bid. So die redding van ander is vir hulle belangrik. Dan kyk ons daar na daai brilletjie wat daarso is. Dit nou is ons by free money. Lees graag fynskrif. So dis nou net 'n interessante ding van 'n gewer dat hulle dis dalk oor die gewemel van daai dag 5 ingestel op detail. So hulle sal die fynskrif op 'n kontrak raak sien, maar hulle sien ook vals motiewe in mense raak. So hulle gaan nou nie jou local ATM wees waar jy nou maar kan gaan kry wanneer jy nodig het nie, want hulle waar hulle gee, hulle wil weet dit is vir die regte plek om te gee. Okay, dan daai SABS merkie staan vir hulle gee graag goeie kwaliteit goed weg. Daai ding wat ek gesê het, hulle sal nie ou paar skoene gee nie. En dan daai mannetjie wat op die stoel sit met die oogies wat toe is, hulle verkies wanneer hulle gee dat niemand weet dat hulle iets gegee het nie. Hulle gee nie om gesien te word nie. Nou is ons by oorlogsveld en dan sit in daai hoekie, daai mannetjie wat die ou aan die arm gryp en hulle neig om mense te wil beheer. Nou kan jy nou dink, jy's 'n gewer en jy wil gee. So die eerste ding wat jy wil doen is jy wil jou resources beheer sodat jy het om te gee. Ja, so daarmee saamkom hierdie ding van beheer. En God wil nie hê dat ons mense moet beheer nie. Hy sê ons moet net onsself beheer. Hulle deel ook graag werk uit. Ja, so ek sit hierso met iemand wie se ma 'n giver is wat graag werk uitdeel. Okay, dan sit ons met daai middelste prentjie van albei. Hulle voel baie keer reg voor God omdat hulle gegee het. En dan luister hulle nie wat God sê nie. En dit is 'n groot gevaarteken of 'n oorlogsveld vir die gewer. Oordat dit vir hulle so maklik is om te gee, lyk hulle so goed oordat hulle altyd die ouens is wat gee. Maar dan wil hulle ook so hulle saligheid bewerk deur dit wat hulle gee. En dit kan nie so werk nie, want ons saligheid kom deur wat Jesus vir ons gedoen het en wat ons as 'n gratis geskenk moet ontvang. En niks wat ons van ons kant af doen nie. Nou, die laaste prentjie van die mielieplant. Hulle saai graag, maar hulle pluk nie graag vrugte nie. Moeiliker om te ontvang as om te gee. Dit is mos maar so, ek dink is 'n spreekwoord wat sê, wat is dalk 'n skrif wat sê, dis saliger om te gee as om te ontvang. Goed, en dan trek ons by, nou gaan ek net 'n foto, die volgende is 'n foto van 'n saamgestelde nes. En dit gee ook so ietsie van die gewer, want waar die leraar vergelyk word of saad en die ontkiem van saad is wat saam met die leraar gaan, is dit aan die gewer se kant is nuwe lewe en generasie seëninge is wat saam met die gewer gaan. So hierdie voeltjie nes versus die saad aan die ander kant van die leraar is 'n prentjie daarvan, want elke voeltjie binne in daai saamgestelde nes is elke voeltjie op sy eie, het sy eie nesie. Dis nie net een groot plekkie of saal en al die voeltjies is daar by mekaar nie. Elke voeltjie het sy eie nesie en dit wys ook op die onafhanklikheid van die gewer. Okay, so dit was maar net met daai foto en dan is ons by die toets. Okay, die 5de brief aan die Openbaring gemeente is dan aan die gewer gemeente geskryf en hulle kry 2 uit 3 vir hulle toets. Nommer 1, baie mooi, jy kry 'n punt, ek sien jou werke, dis baie goed. En dan kry jy die tweede een kry hulle verkeerd en dit is jy die naam dat jy leef, maar jy's dood. En nommer 3, daar's enkele mense onder julle wat se klere nie besoedel is nie. Dan is 'n groot waarskuwing, word wakker. Jou werke is nie volkome nie. Onthou hoe jy ontvang het, bewaar dit en bekeer jou. En dit is net belangrik. As ons kyk na Efesiërs 2 vers 8 wat sê uit genade, deur geloof is jy gered, nie uit jouself nie uit jou werke nie, sodat jy nie kan roem nie. So nou kyk jy 'n gewer wat altyd
'n seëning op sy lewe het, wat goed het om te gee, dis vir hom lekker om te gee, en nou lyk hy so goed oor dat hy gee, dat hy dink hy daardeur goed voor God kan wees. En dis maar net weer daai bevestiging hier in die 5de brief in Openbaring om te sê, dis nie die manier hoe jy reg kan wees voor my nie. As jy dit so doen, dan gaan jy in vorm godsdiens in, en dan is dit hierdie ding van jy het 'n naam dat jy leef, maar jy's dood. So, it ain't gonna work like that, meneer. Hy sê vir jou, word wakker, kom ons kyk wat sê die golden ticket, word wakker, as jy nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief in die nag. Hier is die prys vir die wat oorwin. Aan die wat oorwin, sal ek gee wit klere. Amazing, want ons kry net wit klere deur geregtigheid, en deur die prys wat Jesus betaal het aan die kruis te ontvang vir ons sondes, en deur daai om bloed gewas te wees, jou sonde vergewe te hê, kry jy wit klere, en dit is hoe jy geregtigheid kry, en vragies waar, dit is die prys, ek sal vir jou, vir die wat oorwin, gee ek wit klere, en sy naam sal ek nie uitwis uit die boek van die lewe nie. Amazing, dit is weer geregtigheid, en ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Right, en dan kom ons by die seëning, laaste gedeelte van hierdie ding is, ons moes al gesê, right, nou moet ek nou hierdie ding fix, né? So ek moet net kyk, wat is die seëning wat in my geverd is? Ek seën jou om net woorde van lewe te praat, dat lewe na jou toe vloei. Dis die seëning in die geverd, die seëning op die PowerPoint sê, ek seën jou om met woorde van lewe met ander te praat.